Goeiemôre almal, lekker om weer vanoggend saam te wees. Mag julle 'n geseënde dag hê. Vandag praat ek om die koneksie met God te hê. En om 'n koneksie met God te hê, moet ons nommer 1 prioriteit wees. Dit moet die plek wees waar ons sê ons spandeer eerste tyd, ons maak tyd om met God tyd te spandeer. En wanneer ons dit doen, sal ons sien ons kan baie meer vermag as wat ons uit ons eie krag uit probeer doen. Daar's soveel dinge wat ons aandag gaan aftrek, soveel dinge wat ons gaan weerhou om tyd met God te spandeer. Maar wanneer ons dit doen, kry ons nuwe krag. Wanneer ons by die Here sit, dan kom ons agter deur God se krag kan ons baie meer vermag. Hy moet nie ons laaste opsie wees nie. Hy moet nie laat ons alles probeer het, nou gaan ons na die Here toe nie. Ons moet eers na hom toe gaan. Ons moet eers tyd by hom spandeer. En dan wil ek vir ons lees uit Sagaria 4 uit vers 6 wat die volgende sê: En dit is die boodskap van die Here aan Serubbabel. Nie deur mag of deur krag nie, maar deur my Gees, sê die Here, die Almagtige. Ons kan baie meer doen wanneer ons saam met die Here sit. En so maklik vat ons nie daai tyd uit nie. Vat ek en u, kom ons vat die tyd. As daar een persoon in 'n gesin kan opstaan en sê ek sal dit doen, ek sal die tyd vat, ek sal die tyd spandeer, kan ek nou sê die Here gaan jou omstandighede verander en die Here, die hele gesin sal daardeur geseën word. So kom ons vat die tyd hierdie week. Kom ons vat die tyd vandag. Kom ons koop die tyd uit. Sit by die Here en sien hoe dit om ons verander. Mag jy 'n geseënde dag hê. Amen.